weet, soms voel het of jy nergens inpas nie en of jy lewe 'n lelike draai loop met jou, maar staan sterk. Ek was geboelie. Mense vermy my. Die mense kyk anders vir jou, praat anders met jou as jy oorgewig is. So my ding is die, as hulle kan doen, kort al wat in die dal rondloop, as hy dit kan doen, hoekom kan ek dit doen? Ek onthou ek was in die J-klas gewees. Die J-klas was die domste klas. As iemand 'n multi-platinum verkoper is, dan is daar 'n rede, mense hou van hom. Jy weet instinktief, jy weet in jou selle, eintlik wie en wat jy is. Luister daarna, luister na daai intuïsie. Hou glo, moet nooit laat iemand vir jou sê jy is nie goed genoeg nie. Breek die reëls. Staan op, maak geraas, word gesien. Dit gaan vir dit. Waarin jy droom, jou passie, veg daarvoor.